Goeiemorgen liefde, ek groet jou vanoggend in die kostbare naam van Jesus. En het is my lekker om weer vandag die woord van die Here met jou te kan deel. Nou, ons het verlede week gepraat oor die skuld van geloof. En ons het gepraat van hoe belangrik die skuld van geloof is, wat die enigste deel van die wapentuig is, wat die vurige pijlen van die bose kan uitblus. En ons het ook genoem onder andere dat somtijds laat saak ons daar die skuld van geloof, of andere kere is daar seker goed wat ons toelaat in ons leven, wat gate in ons skuld van geloof veroorsaak. Wat maak dat daar die pijlen, daar die vurige pijlen van die vijand, kan deurkom in ons levens. En een impak op ons leven kan hee, en skade kan doen. En daarom is het so belangrijk dat ons moet verstaan wat die skuld van geloof is. En om mooi te kan verstaan wat die skuld van geloof is, moet ons verstaan wat geloof is. En ek seker af van, as ek nou vandag vir jou vraag, wat is geloof? Is die eerste ding wat by jou op gaan kom is Hebreërs 11 vers 1. En ons lees in Hebreërs 11 vers 1, die geloof dan is 'n vaste vertrouwen op die dinge wat ons hoop, een bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So, wanneer ons dus dan hierna kyk, dan is het een amazing vers. Amazing vers, maar wanneer ons dit recht verstaan, maar wanneer ons naar die definitie kyk, wanneer ons kyk wat hierdie vers werkelijk vir ons sê, dan voel het so baie keer vir ons dat geloof afhankelijk van jou is. Met andere woorde, asof jou optrede en vermoe die bron van geloof is. Asof geloof vanuit jou vermoe om vast te vertrou kom. Asof jou vermoe om dit wat jy nie sien nie te begryp, of te gryp, of aan te gryp, of dit bepaal wat die uitkomst daarvan gewees. En dikwels het ons 'n valse persepsie van wat geloof werklik is. En dit laat ons dikwels voel dat ons is nie goed genoeg nie, of ons het gefaal, of op een of ander manier, jy weet, kan ons nie ons geloof genoeg toepas nie, ons het nie genoeg geloof nie, en dit laat ons baie keer minderwaardig voel, minderwaardig as kind van God, en daarom is het so belangrijk, dat ons sal verstaan wat geloof is, en waar geloof vandaan kom, en daarom wil ek vanoggend so bietjie stilstaan, by hoe kan ek en jy geloof beter verstaan, so kom ons kyk een bietjie, hoe kan ons dit beter verstaan, en die eerste ding wat ek wil noem is, dat ek en jy moet verstaan, dat geloof begin nie by ons nie. Geloof is nie afhankelijk van wat ek en jy gedoen het nie. Hoor mooi, ek dink ons maak een groot fout om te dink dat geloof begin by ons, dat ons is die bron van geloof. Jy weet, ek moet net glo, as ek maar net meer geloof gehad het, het jy dit al gehoor dat mense dit sê, het jy dit al self gesê? Wel, jy is nie die bron van geloof nie, Jesus is. Ja, hoor mooi, Jesus is die bron van jou geloof. Kom, ek wys jou gou-gou, hoekom sê ek so? 2 Petrus 1 vers 1, kom Petrus en hy sê die volgende, hy sê, Simon Petrus, een dienskneg en apostel van Jesus Christus, aan die wat net so 'n kostbare geloof as ons verkry het, deur die geregtigheid van onse God en saligmaker Jesus Christus. So Petrus kom en hy skryf hierdie brief en hy rig het aan die mense wat net so 'n kostbare geloof gekry het, deur die geregtigheid in Christus, as wat hy gekry het. So baie duidelik sê hy dat die wat Jesus aangeneem het as verlosser en saligmaker, wat geregverdig is in Christus, het in Christus ook die geloof gekry. Het ook in hom, toe hulle geregverdig maak is, gekry wat hulle nodig het. Vers 3 bevestig dit juist in hierdie gedeelte. Hy sê in 2 Petrus 1 vers 3 sê, immers, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien. So hy bevestig 'n paar skrifte verder, sê hy, maar juist, Jesus se goddelike krag, dit wat Jesus gedoen het juist vir ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien. So ek en jy het alles gekry in Christus wat ons nodig het. Paulus bevestig hierdie gedagte in Romeine 12 vers 13, wanneer hy sê, wees besadig na die maat van geloof, soos God het aan elkeen toebedeel het. Wees besadig, wees tevrede na die maat van geloof, wat God aan elkeen gegee het. Wow, hoe amazing is dit om te dink, dat ek en jy het in Christus,
het ek en jy genoeg geloof gekry, het ek en jy die nodige geloof gekry, om as kind van God, een verskil te kan maak, en staande kan bly. Die Hebreërskrywer sê vir ons in Hebreërs 12 vers 2, hy sê, laat ons met volharding die wet loop, loop wat voor ons lê, dan sê in vers 2, die oog gevestig op Jesus, die begin, volgens die nieuwe vertaling, die begin en die voleinder van die geloof. So ons geloof begin in Jesus. Ons geloof, ons bron van ons geloof is van Christus. So ons geloof gaan nie oor ons vermoë om te kan glo, om die nodige in plek te sit om te kan glo nie. Ons geloof is nie in ons, ons vermoë gesetel nie, maar in Christus. Hy is ons bron. Jesus self is ons bron. Hy is die een wat vir ons as kind van God alles gegee het wat ons nodig het, om as kind van God in hierdie lewe te kan triomfeer, as oorwinnaars te kan leef. Wow, dit maak eintlik ou heeltemal verbuisterend, dat ons God so lief vir ons is, dat hy so groot is. Weet jy wat, interessante ding, die Hebreëse woord vir geloof, is die woord amina. Emuna, en dit beteken om te ondersteun. So wanneer ons uit die Hebreëse context kyk na wat geloof beteken, dan sê dit, dat God ondersteun. Hoor mooi, God ondersteun. En dis dan juist ook wat die Heilige Gees doen, want die woord van die Here sê vir ons in 1 Korinthe 12 vers 9, dat ons juist ook geloof as 'n gawe van die Heilige Gees ontvang. So die feit dat die Heilige Gees ons ondersteun in geloof en Jesus Christus vir ons gegee het wat ons nodig het deur sy gereg, deur sy kruisdood en die feit dat hy ons geregverdig gemaak het, het ek en jy al die ondersteuning deur die ons Godheid wat ek hier nodig het om staande te kan bly, om in geloof te kan staan en in geloof te kan funksioneer. Hoor 'n bietjie wat sê Paulus vir ons in Efesiërs 2 vers 8, hy sê, want uit genade is julle gered. Hoor gou hier, hy sê, deur die geloof, en dit is nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God. Wow, hoor mooi, hy sê, want uit genade is julle gered, so ons is gered uit genade, deur die geloof. Wat geloof? Die geloof wat nie uit julle self is nie, wat 'n gawe is van God. So, hou kan net stil raak in verwondering om te sê, dankie Jesus. Maar dit bring ons by 'n volgende punt. Dit help nie, ons het al hierdie geloof, maar ons beoefen dit nie. Dit help nie ons verstaan dat ons het in Christus wat ons nodig het, maar ons doen niks daarmee nie. Dan baar dit niks, want geloof is soos 'n spier in jou liggaam. As jy dit nie beoefen nie, as jy nie jou spiere beoefen nie, Dan word hy spier gebruikloos. Vra maar vir iemand wat vir weke lang op 'n siekbed gelê het. Hy moet weer leer om sy spiere aan die gang te kry, om daardie spiere te manipuleer, so dat hulle weer begin werk. En dit vat tyd om daardie spier weer te oefen. En net so is geloof wat nie beoefen nie, soos 'n spier wat doodgaan. 'N spier wat sy werking en sy gebruik verloor. So dit is belangrik dat ek hier moet verstaan dat ons nodig het om ons geestelike geloof, om daar dit wat Christus vir ons gegee het, te beoefen. En die eerste punt, die eerste plek, waar ons geloof kan beoefen, is deur ons geestelike gesag in aksie te sit. Want of ek en jy dit wil weet of nie, is geloof in aksie, is geestelike gesag in aksie. Hoor mooi, geloof in aksie is geestelike gesag in aksie. En 'n goeie voorbeeld daarvan vind ons in Matteus 8. By die hoofman, die verhaal van die hoofman oor 100, wat Jesus kontak, of wat na Jesus toe kom en sê, Here kom help asseblief, my diensknegt is lam by die huis en hy het baie pyn, en Jesus sê vir hom is reg, kom. En hy sê, maar Here wag 'n bietjie, ek is nie werd dat jy in my huis moet kom nie. En dan sê hy vir Jesus die volgende woorde, dan vanaf vers 8 lees ons dit, hy sê, maar spreek net 'n woord en my knegt sal gesond word, want ek is ook 'n man onder gesag. En ek het soldate onder my, en vir die een sê ek gaan en hy gaan, en die ander een kom en hy kom, en vir my diensknegt doen dit, en hy doen dit. Kyk Jesus se reaksie op hierdie man, toe Jesus dit hoor, het hy hom verwonder, en aan sy volgelinge gesê, voorwaar, ek sê vir julle, selfs in Israel, het ek so geloof nie gevind nie.
Wow, kyk gou hier. Hierdie ou is nie 'n Jood nie. Hierdie ou is 'n Romeinse soldaat. Maar hy verstaan iets. Hy verstaan iets van gesag. Hy verstaan iets van gesag in aksie sit. En hy sê vir Jesus, "Wel, Here, ek is ook 'n man van gesag. Ek verstaan ook waaroor dit gaan. En sit net die gesag in aksie, sit net die geestelike gesag in aksie en wat nodig is, sal in plek val." En Jesus kyk na hierdie ou en hy sê, "Wow. Ek het in die hele Israel het ek nie so iets gesien nie. In Israel het ek nie so iets gesien nie." So hier is twee goed wat belangrik is, want hierdie ou kom en hy sê vir Jesus, "Here, ek is ook 'n man onder gesag." So hierdie eerste ding wat hy sê is, "Ek staan onder gesag." En dis ook die eerste ding wat ek en jy moet verstaan. Waar dit by geestelike autoriteit, geestelike gesag in aksie kom, wanneer dit by geloof in aksie kom, is dat ek en jy staan onder die gesag van God. Ek en jy staan nie oor in onsself, omdat ons nou gesag van Jesus gekry het, nou is ons nou maar net okay, want ons is nou daarin. Nee, ons staan nog steeds onder die gesag en die wil van God. So ons kan nie los daarvan staan nie. Paulus kom en hy sê dan in Romeine 13 vers 1 en 2, sê hy, "Laat elke mens hom onderwerp aan die magte wat oor hom aangestel is, want daar is geen mag behalwe van God nie. En die wat God en die wat daar is deur God ingestel, sodat hy wat hom teen die mag versit, die instelling van God weerstaan, en die wat dit weerstaan, sal hulle oordeel ontvang." So ek jy moet verstaan dat God is die oppergesag. Daar's geen groter gesag as God nie. En hy stel alles in plek. So eerstens moet ons onder dit wat God in plek gestel het, moet ons onder dit staan. Maar terselfdertyd ook, kom Jesus en hy sê in Matteus 28 vers 18, "Aan my is gegee alle mag in die hemel op die aarde." So Jesus is al die mag is aan hom gegee en ek en jy het nodig om te verstaan dat ons staan onder sy gesag. Ons staan nie op ons eie nie. Ons kan nie maak wat ons wil en sommer net buite die wet en buite die reëls gaan en sê, "Ja, maar ek staan onder die gesag van God nie." Nee, dan is ons uitleiding uit. So ek en jy moet eerstens verstaan, want as ons werklik waar in geloof wil staan, wanneer ons werklik waar geloof en aksie in ons lewens wil hê, het ons nodig om eerstens onder gesag van God te staan. Die eerbiedig, dit wat God in plek gesit het, of dit 'n regering is, of dit 'n kerk is, of dit 'n leierskap by die kerk is, het ons nodig om daaraan te onderwerp alvorens ons by die tweede gedeelte kan kom. Want daai soldaat sê vir Jesus, ek staan onder gesag, maar dan sê hy in vers 9 sê hy die volgende, "En ek het soldate onder my." En vir hierdie een sê ek gaan en hy gaan, en 'n ander een sê ek kom en hy kom. En vir my diensknegt doen dit en hy doen dit. So eers kom hy en hy sê, "Ek staan onder gesag en daarom as gevolg van die gesag waaronder ek staan, het ek gesag om my soldate rond te stuur." So wanneer ek en jy dus in Christus onder sy gesag staan, onder die strukture wat God in plek gestel het, dan is daar ook gesag aan my en aan jou gegee oor die bose. Volgens Lukas 10 vers 19 en Markus 16 vers 17, oor siektes. Volgens Markus 16 vers 18, oor omstandighede. Matteus 17 vers 20 oor die natuurelemente, Markus 16, Johannes 14, so kan ek aanhou oor selfs die dood volgens Hebreërs 2 vers 15 en 14 en vers 15, as ook Johannes 14 vers 12, so ek en jy moet verstaan, wanneer ons geestelike gesag toepas, kom jou geloof in aksie, want geloof in aksie is niks anderste as ons geestelike gesag in aksie nie. Dis daarom so belangrik, as ek dit net weer eens vir jou kan terugvat na wat ek gesê het rondom daardie spier wat geoefen moet word. Dis juist hoekom Jakobus sê, geloof sonder werke is dood. Geestelike gesag sonder dat dit ons beoefen, is dood. Dit beteken nie, beteken niks nie. So geestelike gesag in aksie is geloof in aksie. En dit bring my by 'n tweede ding wat belangrik is, wat ek en jy moet onthou van hoe om ons geloof in aksie te sit. En die tweede ding is, deur ons belydenis, deur dit wat ons spreek. 2 Korinte 4 vers 13, kom Paulus en hy sê 'n interessante ding, hy sê, "En omdat ons dieselfde gees van geloof het," hy praat met die gemeente van Korinte, hy sê, ons het dieselfde gees van geloof,
Dieselfde gees wat geloof in al twee van ons gedeponeer, in al twee van ons bekrachtig en in al twee van ons werk. Hy sê, omdat ons dieselfde gees van geloof het, soos geskrywe is, ek het geglo, daarom het ek gespreek. Glo ons ook, daarom spreek ek. So Paulus kom en hy sê, wel dit wat in my lewe, dit wat in my ingedeponeer is, dit wat ek ontvang het deur die Heilige Gees, hy sê ek spreek daaroor. Ek praat daaroor. Ek maak dit nie my eie nie. Ek sê dit op my lippe, want wanneer ons iets gesê het, dan maak ons dit vast deur ons optrede. Wanneer ons 'n ding gespreek het, dan moet ons partykeer net 'n bietjie stil bly, laat ons lywe ons monde inhaal en begin om dit wat ons dan met woord gespreek het in vervulling kan kom. En dis dan juis wat hy dan ook vir ons sê in Romeine 10 vers 8 tot 10 wanneer hy sê, "Maar wat sê dit? Naby jou is die woord in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig." Nie ander woord nie. Dit is alles deel van dieselfde ding. Dis die woord van die geloof wat ons verkondig. Vers 9 sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. So as Christus in jou woon, sy geloof in jou gedeponeer het, hy sê, en as jy dan glo dat God hom uit die dode opgewek het, hy sê, sal jy gered word. Hoekom? Want Christus bly in jou. Christus is aktief. Die geloof wat hy vir jou gegee het, is aktief binne in jou. Vers 10 sê, want met ons hart glo ons tot geregtigheid. En met ons mond bely ons tot redding. So bely jy werklik, spreek jy dit wat in jou hart is, spreek jy daardie geloof wat aktief binne in jou lewe, spreek jy dit? Of hou jy dit vir jouself omdat jy skaam is? Paulus kom dan juist en hy sê in vers 17 van Romeine 10 sê, die geloof is dus uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. Soos wat ons dus dan die woord van God wat in ons hart is, wat naby ons is, wat in ons harte leef, daardie woord van geloof, soos wat ons daardie woord spreek, bou dit ons, help dit ons om hierdie geestelike muskel sterk te maak, sodat ons kan vaststaan en kan beweeg in aksie, sodat ons daai skild van geloof kan hou en kan gebruik tot eer van die Here en die vurige pyle van die bose kan afweer. So as ek net vannacht weer kan kyk na Hebreërs 11 vers 1, as ons dit net so bietjie kan aanpas met dit wat ons nou geleer het of gehoor het en net so bietjie kan bysit, dan kan ons sê dat geloof, met ander woorde die gawe van God, dan is 'n vaste vertroue gegrond op dit wat Jesus gedoen het, op Jesus se werk, op die dinge wat ons hoop, met ander woorde die woord wat God gespreek het, dit wat God gesê het sal gebeur, en dan dis 'n bewys, met ander woorde God se woord as waarborg van die dinge wat ons nie sien nie, wat in vervulling sal tree. Miskielik maak hierdie stelling, maak dit massief oop vir ons, maak dit 'n massiewe verskil wanneer ons so daarna kyk om te weet dat geloof is nie sommer net iets nie. Dit is 'n gawe van God wat in ons gedeponeer is, wat ek en jy kan gebruik tot ons dienswerk, tot die eer van die Here. In kort wil ek dit so stel. Ek wil sê, God sê dit, and that settles it. So, mag jy 'n awesome ervaring hê deur die skild van geloof te gebruik en toe te pas om die brandende pyle van die bose te kan afblus. En ek wil vir jou so sê, as jy op 'n plek is waar jy voel, maar Jesus, Here, ek het nie genoeg geloof nie. Ek weet nie hoe om deur hierdie ding toe kom nie. Weet, dit hang nie van jou werke en van jou pogings af nie. Jesus het klaar dit vir jou gedoen. Begin dit wat hy vir jou gedoen het te vat en jou eie te maak. Begin dit te bely, begin dankie te sê, Jesus, dat u vir my genoeg gegee het om 'n impak te maak in hierdie dag waarin ek leef. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, Koning Jesus, dat u vir ons alles gee wat ons nodig het. Here, ek kry net so die prentjie in my kop van 'n pa wat 'n babaatjie in sy hand hou en vir daai babaatjie alles gee, kossies en
en warm plek, skuiling en alles wat nodig is om daardie kind veilig te hou en daardie kind groot te maak. En dis precies wat U ook vir ons gedoen het. Here, U het vir ons alles gegee wat ons nodig het. En al wat ons nodig het om te doen, is om oor te gee en te aanvaar dit wat U vir ons gedoen het. Here, en dit ons eie te maak. En ek wil vandag bid, as daar iemand is daar buiten wat vandag sê, maar ek sukkel om te glo. Heilige Gees, U is die naprediker van hierdie woord, dat U die woord net in sy lewe sal oopmaak, sodat hy sal sien en sal hoor dit wat U vandag in hierdie woord vir ons sê. En dankie Here dat ons vandag kan weet, ons het 'n gereedskapstuk wat U ons mee toegerus het. Here, die skild van geloof, waarmee ons die aanvalle van die vyand kan afweer. U kom toe al die lof en al die eer in Jesus naam. Amen.